Hierdie is 'n reeks oor al Jesus se wonderwerke en ons kyk spesifiek na die wat hy die natuurwette verander het. Ek sal die link hieronder plaas na die links na al die ander video's wat ek al reeds hieroor gemaak het. Hierdie is die 6ste een van die reeks. Vang die vissie met die muntstuk in die mond. Matteus 17 vers 24 tot 27. 1. Hierdie is 'n baie komplekse wonderwerk en dit is net een versie lank. Sjoe. Ek wil dit gou-gou uitanaliseer. Daar moes 'n muntstuk iewers gewees het op die seebodem. Jesus moes vir die vis opdrag gegee het om eers die muntstuk te gaan optel. Hoe sal jy 'n vis kan vang met 'n hoek met 'n muntstuk in sy mond? En 4. Petrus het hierdie vis gevang in die middel van die dag en dat hy daar op die spesifieke vis gevang het by die spesifieke plek wat Jesus vir hom gesê het. So God hou van komplimente, 'n komplekse wonderwerke en van komplimente ook, maar hy hou van komplekse wonderwerke. Om amper sy krag af te show. So jy kan bid vir kreatiewe finansiering of kreatiewe maniere vir God om jou hulpbronne te vermeerder vanuit hierdie wonderwerk. 2. Ons moenie aanstoot gee nie. Wanneer iemand jou onregverdig konfronteer, bid vir God vir 'n kreatiewe manier om op 'n oplossing te gee aan die situasie. Soos Paulus geskryf het, indien moontlik, lewe in vrede met almal. Nou is Jesus deur soveel moeite gegaan het net om vir een skrifgeleerde nie aanstoot te gee nie. Hoeveel te meer sal hy vir jou doen vir wie hy liefhet? My gebed is dat jy meer komplekse details sal begin raak sien as God dinge vir jou in plek kan val. 3. Kreatiewe vredesoplossings. Soos in Suid-Afrika waar die rasisme nou so hoog rondloop, kan ons saam staan en bid vir 'n muntstuk in die viswonderwerke om so vrede te bewerkstellig. Soos met die onlangse Spur-aanval, soos met wat 2 jaar terug by Curro gebeur het, kan ons verder gaan om te bid vir kreatiewe oplossings van God, sodat God meer coverage of blootstelling in die media sal kry as hierdie aanvalle saam. 4. God is in beheer van verhoudings. God wil werklik soveel meer al jou verhoudings in jou lewe seën as hierdie verhouding tussen Jesus en die skrifgeleerde. Bid vir God vir daardie radikale wonderwerke in jou verhoudings. Ons het nou al baie gesels in die ander video's om Jesus in te nooi in jou lewe, om Jesus saam met jou op reis te vat, om Jesus te vra om jou werksplek te seën. Maar met hierdie wonderwerk nooi Jesus weer opnuut in jou verhoudings, sommer al jou verhoudings, sodat hy dit werklik vir jou kan seën. Kyk, ek wag vir die dag wat iemand op hierdie video comment met 'n muntstuk wat hulle gevang het in 'n vis se mond om 'n huwelik te red. 5. God is werklik die versoeningsagent. God sal enige verhouding, indien dit in sy wil is, laat versoen en hy sal soveel verskillende elemente gebruik om dit te laat meewerk. So bid vir daardie radikale versoeningsagente in jou lewe. Indien jy van hierdie video gehou het, like dit asseblief op Facebook. Subscribe ook asseblief om nog meer van sulke video's te kry. Indien jy alreeds 'n getuienis het van hoe God jou gewerk het met 'n wonderwerk in jou lewe, deel dit asseblief hier onder in die beskrywingsblok. So vergroot ons sy koninkryk.